Jesus het nie gekom sodat jy kan kerk hou nie. Jesus het gekom sodat ons kan koninkryk bou. En ons praat vandag juist oor hoe lyk jou diens buite die diens. Sien, tradisioneel het ons hierdie uitkyk in die kerk dat ek gaan die Here dien deur kerkdienste by te woon, of ek gaan my gawes, my roepings, my bedieninge uitleef deur by kerkaktiwiteite betrokke te wees. Maar as ek 'n bietjie gaan dink daaroor, het Jesus nie gekom vir 30 jaar op die aarde gewandel, 3 jaar intens bedien, disippels gemaak, demone uitgedryf, siekes genees, blindes laat sien, wonderwerke gedoen, doodgegaan vir ons sondes, opgestaan op die derde dag, hemel toe gevaar om ons plek te gaan voorberei, net sodat ons kan kerk hou nie. Nee, hy het gekom sodat ons sy werk om die koninkryk te bou kan aanhou doen. En ons het 'n spesifieke diens om te verrig buite die tradisionele diens wat ons bywoon, wat kerk is. So, Paulus praat in Romeine daarvan, hy sê, ons het gawes wat van mekaar verskil. Ons moet hierdie vermoëns reg gebruik. As God aan jou die gawe gegee het om te profeteer, moet jy dit doen volgens jou geloofsoortuiging. As dit is om ander te dien, doen dit met oorgawe. As jy onderrig gee, gee dan kwaliteit onderrig. En as dit is om ander op te beer, lê jou daarop toe. As dit is om materiële ondersteuning te kan gee, doen dit dan sonder bymotiewe. En as dit is om leierskap te gee, hanteer dit met toewyding. En as dit is dat jy die gawe het om ander in hulle nood by te staan, doen dit met 'n vrolike hart. So ons weet natuurlik dat ons elkeen het 'n roeping, 'n funksie, 'n rol om te verrig in God se koninkryk, maar as ons hierdie reg lees en mooi verstaan, sien ons dat Paulus is nie besig om net kerkaktiwiteite aan te haal nie. Hy gaan verder, hy brei ook uit op gemeenskapsdiens, dinge wat ons in ons samelewing kan verrig as gelowiges om die koninkryk uit te brei. En elkeen van ons gaan beoordeel word vir ons deel aan ons funksie, vir ons deel in God se koninkryk. Paulus skryf verder in 1 Korintiërs 3 en hy sê, daar kom egter 'n dag wanneer die kwaliteit van elkeen se bouwerk aan die lig sal kom, want die vuurtoets sal dit bekend maak. Hierdie vuurtoets sal elkeen se werk beproef. Die mense wie se bouwerk standhou, sal deur God beloon word, maar die wie se bouwerk deur die vuur verteer word, sal skade ly, alhoewel hulle self gered sal word. Hulle sal egter wees soos mense wat in die laaste oomblik uit 'n brand gered is. Besef julle dan nie dat almal van julle saam die tempel van God uitmaak en dat die Gees van God in julle as sy tempel woon nie. So ons sien dat alhoewel elkeen van ons ook 'n funksie het om te verrig, ons dit moet verrig sodat ons saam die tempel van die koninkryk kan uitbrei en die tempel van God kan bou. Nou, hoe lyk hierdie diens buite die diens dan? So, dit kan een van twee goed of 'n kombinasie van twee goed wees. Die eerste een is dat jy gaan kerk wees in jou leefwêreld, in jou werksplek. Baie prakties, jy het dalk 'n buurvrou wat 'n weduwee is, wat swaar kry, jy help haar elke maand met haar groceries. Of jy en 'n paar van jou buurmense span saam om julle straat op te ruim, om naweke die sypaadjie skoon te maak en seker te maak die vullis word elke week weggery, sodat julle kinders 'n veilige speelplek het, 'n veilige plek het om in groot te word en julle as gemeenskap die beeld van God kan uitdra na buite. En sodoende bou jy dalk ook goeie verhoudings met jou bure om hulle later na die Here toe te lei of om 'n voorbeeld te wees vir hulle sodat hulle die Here kan leer ken. Dis 'n baie praktiese manier. Miskien by die werk op 'n meer geestelike manier kan jy iemand wat jy weet deur 'n moeilike tyd gaan stiek vir 'n koppie koffie en onder leiding van die Heilige Gees vir hulle advies gee, wysheid gee. Jy kan ook saam met hulle bid in plaas van om net agter die skerms vir hulle te bid, meer intentioneel saam met hulle te bid en met hulle pad te stap. Sodoende kan jy gaan kerk wees in jou leefwêreld, in jou werksplek, in jou daaglikse omgewing. Die ander opsie is dat jy bring jou werk kerk toe. Nou, ons sê altyd ons moenie ons werk huis toe vat nie, want ons moet gesinstyd hê, maar ons wil jou uitnooi om jou werk te begin kerk toe bring. Nee, ons bedoel nie dat jy moet kom sit na 'n preek luister terwyl jy besig is om jou werk vir die week af te handel nie. Ons bedoel dat jy kom aanmeld met jou weeklikse diens, jou werk, by die kerk. Byvoorbeeld, jy is miskien 'n dokter wat 'n uur 'n week op sy kant sit om te kom konsulteer by die kerk vir diegene wat nie toegang het tot goeie mediese sorg nie. Miskien is jy 'n eiendomsagent of 'n makelaar wat 1 uur in die week by Vibe kom sit om vir mense advies te gee oor hoe die mark nou lyk.
Misschien is jij iemand wat een andere vorm van onderrig biedt. Of berading gee, wat jou diensten kan beskikbaar stel vir mense in ons gemeenskap, mense in ons gemeente, wat het andersins nie sou kon doen of bekostig het nie. En sodoende is jy besig om nie net met kerkaktiwiteite jou diensten verrig in die koninkryk nie, maar ook deur wat eintlik dag vir dag jou werk is, dit te omskep in jou roeping en deel te maak van jou bediening by jou gemeente. Wat as ons gemeente minder gelyk het soos een geslote godsdienstige organisatie en meer soos een wellness center wat een footprint wil los in ons gemeenskap. Jy kan help daarmee, kom meld aan. Ons allemaal ken Matteus 28, waar Jesus die groot opdracht gee om disciples te gaan maak. En ons allemaal onthou die fondatie van die kerk in Handelinge 2, waar allemaal alles in gemeen gehad het, alles gedeel het. Maar wat as ons nie net ons goedere en ons geld vir die kerk gaan gee nie, maar actually ons tyd, ons talente en ons vaardighede vir die koninkryk, elke week, elke dag. Ons nooi jou uit, kom meld aan met jou diens buiten die traditionele kerkdiens.